Goeiemôre vriende, hierso so op 'n lekker Saterdagoggend. Mag dit sommer vir julle 'n lekker Saterdag wees vandag. Dit is vandag inderdaad die 18de Oktober 2025. Mag dit sommer net so 'n dag wees waarop julle so 'n bietjie meer kan asemhaal na die gejaagdheid van die week. Kom ons raak net so 'n bietjie stil. Here, dankie vir die rusposes in die lewe waar ons 'n klein bietjie rustiger kan wees, so 'n klein bietjie later kan wakker word, Saterdagoggend, net so 'n bietjie die ritme van die week kan verbreek. Dankie Here vir hierdie asemskep, daar in 'n baie vinnige 'n lewe waarin ons lewe. Amen. Vriende, mag daar vir julle genade en vrede wees, omdat julle God ken, Jesus ken en die Heilige Gees ken. Nou vriende, ja, ons het gister lekker gepraat hier oor ou Paulus wat nou praat met die mense in Efese, is ons nou heidene wat inderdaad kinders van die Here geword het, heidene wat uit 'n omgewing uitkom wat absoluut gelaai is met seksualiteit, verkeerde seksualiteit in die sin van dat hulle basies net gemaak het wat hulle wou. Nee, ek bedoel, daar was geen grense aan hulle onreinheid en perversiteit nie, want dit was deel van hulle aanbidding van die afgode van destyds. En wat Paulus maar net vir hulle kom wys, dit het ons gister vir mekaar kom sê, hy het vir hulle gesê, hoor hierso, hierdie mense, hulle het heeltemal afgestomp geraak en hulle met onversadigbare drang aan losbandigheid oorgegee om al wat te doen is wat vuil is. Kom sê hy vir Paulus, sê hy vir hierdie mense wanneer Paulus met hulle praat, en dan praat hy met hulle amper net soos 'n vriend, nee, wat hy vir hulle sê, hoor hierso maar, dis nie hoe julle Christus leer ken het nie. Dit is nie hoe julle Christus leer ken het nie. Kom sê hy sê, julle het tog van hom gehoor en omdat julle sy volgelinge is julle onderrig volgens die waarheid wat in Christus is. Nee, en kom sê hy vir hulle, hoor hierso, julle kan nie lewe soos julle voorheen gelewe het en moenie weer terugval op hierdie ou sondige weë wat daar was en julle sondige begeertes gedryf word. Hy sê ons kan nie so lewe nie. Hy sê julle moet toelaat dat God deur Jesus, deur die Heilige Gees, julle gedagtes kom nuut maak en dan moet julle lewe volgens mense wat aan die beeld van God geskep is. Dit is 'n lekker gesprek wat Paulus basies voer met hierdie gemeente in Efese. En ons weet nou al teen die tyd, dit is 'n omsendbrief na die ander gemeentes toe in Klein-Asië, moderne Turkye toe. Nee. So dit is hoe hy eintlik besig is om vir hulle net te sê, kom ons kyk net wat julle identiteit is. Julle is mos kinders van die Here. Dit beteken julle lewe anders. En dan gaan hy, vriende, en dan kom pak hy dit 'n bietjie prakties uit. Nee. Hy kom sê hierso is baie interessant. Hy sê nou dat julle die valsheid afgelê het, nee, nadat ek nou lekker met julle gechat het, net weer vir julle kom sê het, maar julle is na die beeld van God geskep en julle moet volkome volgens die wil van God leef en heilig wees, sê hy. Ek het nou daarmee met julle gepraat en nou wil ek net vir julle kom sê, julle het nou hierdie valsheid afgelê, julle weet nou presies wat reg is en dan kom sê hy, nou dat julle die valsheid afgelê het, moet julle onder mekaar die waarheid praat, want ons is lede van dieselfde liggaam. Nou vriende, julle weet self hoe maklik is dit om 'n wit leentjie te vertel. Dit is baie maklik om wanneer jy in 'n benoude plek is om sommer net te sê, man, die verkeer was te sleg geweest, daarom is ek laat. Nee, jy's nie laat omdat die verkeer sleg was. Jy's laat omdat jy te laat opgestaan het. Jy's te laat omdat jy nog vir oulaas die drom by die huis gaan uitsit het. Jy's laat omdat jy vergeet het om jou tande te borsel en toe jy amper halve kilometer ver is, onthou jy, my jene, my tande, ek kan nie, en dan draai jy terug en dan geborsel jy jou tande en dit het jou laat gemaak. Nee, dit is my eenvoudige goedjies. So nou kom sê hy vir hulle, hy sê, hoor, jy moet alle valsheid aflê en onder julle moet julle die waarheid praat. Want ons is lede van dieselfde liggaam. So, vriende, die mees bevrydende ding is wanneer jy die waarheid praat. Niemand kan jou van, jy weet as jy sê jy wag, jy sê jy vergeet om jou tande te borsel, nou is jy laat. Wat gaan jy sê? Maar as jy sê jy verkeer en nie goed, dan gaan kyk jy op Waze of jy gaan kyk by wat is die Google Maps of sê, maar nee, maar die verkeer was nie so sleg nie. Of een van die ander mense het ook teen dieselfde verkeer gekom en die verkeer was nie so almal weet dan, maar ek en jy praat nie nou die waarheid. Maar vriende, wanneer ek en jy absoluut die waarheid praat, almal voel dit aan. Hulle weet jy praat die waarheid. Nee. Of jy sê, hoorie,
Kan jy glo, ek het my wekker gestel, ek het afgegaan, ek het op die gehoor vanoggend, ek het totaal verslaap, sorry julle, ek het laat gekom. Vriende, daar is nie eens 2 keer dink aan nie, maar as jy nou kom vertel, vriende, dat daar het 'n pyp gebars in jou omgewing, nou kom ouens agter, as jy regtig 'n bietjie skerp ou kry, gaan jy net gou vinnig in daar kyk, het daar 'n pyp, ja, dan nie 'n pyp gebars nie. Maar niemand kan jou aanvat wanneer jy die waarheid praat. Dit is die ongelooflike. En as iemand jou aanvat, jy sê, hoor die meester, ek is baie jammer, regtig. Dit is my skuld, ek vat volle verantwoordelikheid. Vriende, en onmiddellik is dit weg. Om die waarheid te praat, is te alle tye ongelooflik bevrydend. Ons wil baie keer onsself beskerm, ons wil nou nie sleg lyk nie. So, omdat ek en jy nie wil sleg lyk nie, besluit ons maar, weet jy, die beste ding is om miskien net so van die waarheid af ietsie te sê, vriende, nee, wanneer ek en jy kinders is van die Here, kom sê Paulus vir ons, onthou, julle gees en gedagtes moet nuut word. Julle gees en gedagtes moet nuut word. Julle moet anders dink as mense van hierdie wêreld. Die gees en gedagtes moet nuut word. Julle moet as nuwe mense lewe, en julle moet lewe volgens die wil van God, en julle moet heilig wees. So julle moet anders leef. Nou dat julle die valsheid afgeleer het, moet julle onder mekaar die waarheid praat, want ons is lede van dieselfde liggaam. Mag jy ervaar dat die waarheid jou vry maak. Praat onverskrokke die waarheid. Al kan dit jou in die moeilikheid beland omdat jy die waarheid praat. Beland eerder in die moeilikheid omdat jy die waarheid praat, as dat jy in die moeilikheid beland omdat jy nie die waarheid praat nie. Kom ons sê dit is kinders van die Here, en dis wat Paulus 'n bietjie vir hierdie gehoor van hom kom sê, né? Vriende, mag julle God se liefde ervaar, sy genade ervaar en sy teenwoordigheid ervaar. Amen.